Vader, ons dankie, Heere God, vir die liefde. Ons dankie vir die genade, Heere. Ons dankie dat ons in die huis kan wees volgend. En ek weet, Heere, dat U 'n woord vir ons vandag het. Dat hierdie woord is rema. Hierdie woord is lewe. En dat hierdie woord vandag, Vader, Heilige Gees gelei, elkeen sal omdraai. Dat niemand op dieselfde vlakkie uitstap as wat hulle ingekom het nie, Heere. Aangeraak deur die Gees van God, ek proklameer dit in die naam van Jesus Christus. En ek vertrou U as lewende ware God, dat U elkeen sal aanraak, en dat elkeen die joy van die Here sal beleef, in eenheid en liefde en vreugde, in vervulling met die Heilige Gees. Dankie Here. Amen, amen en amen. Prys die Here. Halleluja. Ons gee die kindertjies gou kans om saam met Juffrou Ilana te gaan, by die sonnaskool. Prys die Here. Halleluja. Ek het die laaste tyd, die afgelope tyd, kom ons sê laaste 4-5 maande, wanneer jy met mense werk en jy is besig met besoeke of mense kom, in laaste tyd baie meer kom mense, dan is het baie keer vir berading, maar baie keer ook vir omstandighede. Omstandighede is moeilik. En jy besef dat elkeen, al gaan het goed, het iewerste besluite wat jy moet neem, of omstandighede waar jy deur moet gaan, en dit voel vir jou, jy kan nie meer nie, jy raak uitgeput, jy raak moeg, jy kom op 'n punt in die lewe, wat hierdie omstandighede groter as jy self raak. Ek luister na mense, en iets wat baie gebeur in die tyd is, vooral ouers wat bekommerd is oor hulle kinders, omstandighede. En ons sien dat hierdie omstandighede raak die fokuspunt. Dat dit wat in jou lewe gebeur, wat elke dag homself herhaal, wat jou aandag neem, raak jou fokuspunt. En mense vergeet en besef nie, die fokuspunt moet Jesus wees. Die oplossing lê in die Here. Ek is die laaste tyd besig om die boek Caleb, nie boek Caleb nie, die figuur Caleb, te bestudeer. Het jy Caleb gelees al, die boek Caleb? Is jy by met hom? Ek moes eintlik stil geblei het. Prys die Here. Maar Caleb, ek sien die pad wat hy geloop het. Caleb het baie vrae gehad. En terwyl ek besig is met hierdie studie, praat die Heilige Gees baie met my en breek sekere goed van my oop. Ek sien hoe Caleb in 'n tyd gekom het wat die Israeliete onder geweldige druk was. Hulle fokus was nie die uitkomste nie. Hulle fokus was nie meer die toekoms nie. Hulle fokus was nie die beloofde land wat Vader God beloof het nie. Hulle fokus was om elke dag te oorleef onder hierdie druk omstandighede. Die Israeliete het geen weermag gehad nie. Israeliete het geen toekoms gehad nie. Daar was geen uitkomste vir hulle nie. Daar was nie 'n rykstand en 'n armstand nie, almal het swaar gekry, en almal was onder die verdrukking gewees, en dit was 'n geweldige, harde tyd vir hulle gewees, onder die slavernij van Egypte, en hulle moes hard werk, daar was geen genade gewees nie, jy kon nie afsiek boek nie, jy kon nie gaan en sê menseregte nie, jy kon nie jou stem verhef nie, want in alle gevalle, in alle situasies, is jy onderdruk, en as jy nie meer kon nie, as jy dood, en as jy doodgemaak is, en jy kan nie meer nie, as jy in die woestyn begrawe, so daar is geen hoop vir jou nie, daar is geen akte in enige huis, wat jy kan sê, dis my grondgebied, dis my plaas, dis my toekoms nie. Hulle was in totaliteit uitverkoop aan slavernij, en ek ervaar baie keer hierdie slavernij, is die posisie in die plek wat baie van ons Christene inneem, en dis nie wat God vir jou bedoel het nie, dis nie wat die Here vir jou wil gee nie. In daai spesifieke tyd kom Caleb, en hy kom sluit hom aan by hierdie Joodse raad, en hy wil deel word van die Israeliete. Hy wil hier kom bly, net soms so buite hulle woonarea, waar 'n klomp Egiptenare hulle ook wil versoen met die Jode. Maar die Jode wil hom nie aanvaar nie. En hy kan omdraai en vir hulle sê, ek kom miskien nie uit die stam van Abraham, Isak en Jakob uit nie, maar ek kom uit die stam van Esau uit, so ek kom uit die stam van Abraham uit.
En dit is al geldige rede wat hy het, om daar te kon wees. En dan sien ons hoe hy saam hierdie smarte en hierdie omstandighede saam deur dit groei. Maar daar is een man wat God uitgesonder het. God het een moordenaar uitgesonder. God het een man wat vlug vir die gereg uitgesonder. God het een man uitgesonder wat niet tussen die Jode groot geword het nie, maar tussen die Egiptenare. En God het om een godsman gemaakt, Moses. En dan sien hoe Moses gevlug het, en hoe hy deur die woestijn area gegaan het, en hoe hy weggeraak het, waar niemand om kon kry, niemand kon denken hy sal oorleef nie, het God lewe aan hom gegee, en het God om leringe vir die volgende 40 jaar van sy lewe gegee, van hoe waai die winde, hoe lyk dit in die woestijn, wanneer is daar baie skerpioene en slange, wat is die type slange en skerpioene kry jy, wanneer moet jy waarheen gaan, wanneer oorval die koue jou, wanneer moet jy beskutting maak, en hy kon die woestijn leer ken, want hy het in die woestijn vir 40 jaar geblei, in afsondering, en sy verhouding, waar hy na kudde kon kyk, waar hy geleer het om na skape te kyk, om te sien hulle, sodat het met daardie skape goed kan gaan, om te weet waarheen om hulle te vat, vir weiding, waar om hulle te vat, vir die regte tye, het hy geleer, om 'n kudde op te pas, maar om in 'n woestijn te oorleef, en God het hom voorberei, en dan kom daar 'n dag, het vader vir hom sê, vader sê vir hom, Moses, jy moet gaan, en gaan praat met Farao. En dan skrik Moses, en hy sê, Here, ek kan nie praat nie. Ek weet nie, jy weet, my tong is maar baie swaar, ek weet nie om te praat nie. Al wat ek my tussen my altyd het, is skape, en ek praat met u, Here, maar ek kan nie regtig met mense praat nie. Ek het nie daai vermoë nie, ek verkeer nie sosiaal nie. Ek weet nie waaroor, hoe moet ek praat nie. En dan kom vader, in Exodus 4 vers 10, wat hy vraag, dan kom in Exodus 4 vers 11, en vader sê vir hom, Moses, nou wie het jou mond gemaak? Wow, het hom gemaak. Nou Moses, dan weet ek wat jy kan sê. O, Moses, wie het jou gemaak? Moses, wie het jou geleer vir hierdie 40 jaar? Besef jy, jy is uniek, jy is deur God gemaak. Besef jy, jy is sy ewebeeld wat hy sit. Jy is die tempel van God. Jy sê, jy kan nie, dan sê God, maar ek het jou gemaak. Ek het jou nie gemaak dat jy nie kan nie. Ek het jou geskape, ek het klaar vir jou verlossing gegee. Kan jy nie? Dit wil sê, die gees van God is nie in jou nie. Maar as die gees van God in my is, dan kan ek. Dan kan ek praat, dan sê David, asseblief, onttrek net die gees van my af, nie Here, laat die gees in my woon, want dan kan ek. Nou luister baie mooi, ons sien, ek kyk na hierdie verhaal, en ek bestudeer Caleb, en ek sit hier Caleb een kant neer, en ek kyk weer terug na die Jode, en ek kyk na die pad wat hierdie Jode gestap het, en dit is die pad wat ek en jy vandag moet loop. Ons sien, die pla gebeur een na die ander, Moses sê, hierdie pla gaan nou gebeur, en dan gee vader, die plaas is wat vader gesê het, gaan kom. Maar die Jode besef nie die hand van God nie. Anders het hulle joy gehad. Anders het hulle moed gevat. Want hoe meer pla kom, hoe meer het Farao swaarder wette gestel. Hoe swaarder het hulle gekry onder slavernij. Met ander woorde, hulle het nie joy gehad nie. Want elke keer as daar wonderwerk gebeur, dan kry hulle nog swaarder. Dan gebeur nog een wonderwerk, dan is hulle meer onder verdrukking. Tot die finale verdrukking kom hardklip die Jode na hulle toe, ach die Egiptenare na Jode toe en sê, trek net uit ons land uit, gee net pad, voor julle God nog neem, ons oudste seuns is slaag geneem, ga net uit ons land uit, gee net pad, ga net weg, hier is vir julle goud en silver, hier is vir julle kos, hier is vir julle diere, ga net weg, en dan begin die Jode trek, en dan sien hoe hier die Jode trek, luister kind van God, die Heere praat direct met jou self vanoggend, Rikkie, die Heere praat met julle elkeen vanoggend, luister mooi, en terwyl hulle trek, trek hulle alweer na een doodloopstraat toe, en hulle trek deur een woestijn alweer, hulle kom by een doodloopstraat uit, geen highway, geen snelweg, geen vliegtuig, geen boot, geen trein, geen makkelike soonis nie,
ons loop ons vast weer in die see. Moses, wat daai kant so baie geprofiteer het, en so baie wonderwerke gegee het, wat ons onder verdrukking gesit het, wat gemaak het, dat ons nie meer vrede in ons kamp het nie, want ons moet trek, as die man wat ons in die woestyn wil laat begrawe, dis die man wat nou geen hoop vir ons meer het nie, dis waar ons nou beland, Eksodus 10, dan sien ons, dis verby, in Numeri 13, dan sien ons, dis verby, Moses, wat gaan ons nou doen? Dit is waar die geheim lê. Wat gaan jy nou doen in die omstandighede? In jou situasie, in jou vraag wat jy het, oor jou kinders wat jy bekommerd is, oor dit in jou leven wat nou gebeur, daar is nie een weermacht wat hulle kan beskerm nie, want die volgende gebeur, die Egiptiese mag, wat die grootste, rykste mag van daardie tyd op die aarde was, is besig om hierdie slawe, hierdie 5 miljoen Jode, te gaan omsingel en hulle gaan hulle vandag doodmaak. Hierdie mag kom met hardheid van hart, want God sê, ek het hulle harte verhard, God het hulle harte verhard, is op pad om hierdie Jode vandag dood te maak. En die Jode staan voor een geweldige groot see. Hier staan die Skelfsee, net om jou idee te gee, die punt waar hulle was, is 16 kilometer breed, is 1.2 kilometer diep. Hulle moet daar deurgaan. Dit is onmoontlik. Hulle staan voor een see, hulle weet nie hoe gaan hulle oor hierdie see kom nie. Hulle vra vir Moses, Moses, wat het jy nou aan ons gedoen? En as jy terugkyk, is die grootste probleem achter hulle, waarvoor die meeste bang is, en dit is die Egiptenare, wat hulle vandag gaan aanval en doodmaak. Maar Vader God het verskyn, deur sy gees, in die vorm van een wolkkolom. En hierdie wolkkolom, het Vader God hulle gelei, deur sy gees, het hulle gelei. Moses neem autoriteit, want hy staan in die waarheid, hy staan in die woord van God, en hy luister na die Here. Dit is die eerste antwoord, luister na God. Luister na die Here. Luister wat sê God vir jou. Jy kan baie stemme van mense hoor, jy kan baie goed lees, jy kan baie negativiteit inneem, en al hierdie goed gaan jou fokuspunt raak. Maar as jy luister na die Here, dan kan jy nie foute maak nie. Moses moet autoriteit neem oor 'n see, oor die onmoontlike situasie. God sê, raak stil, ek sal julle saak beklei. Ons het nie weermag om teen hierdie Egiptenare te beklei nie. Ons het nie beskermingsmag nie, maar ons het God. God sê, raak stil oor jou probleem, ek is met jou. Hy sê, raak stil. En Moses moet autoriteit neem. Hy moet gesag vat. Hy moet luister wat God vir hom sê. Hy moet sy bevel deur sy staf uitspreek oor die see, en Vader God kom, en hy maak hierdie see oop. Die woord sê, hy het 'n sterk oostewind gestuur, en Vader God maak 'n see oop. Hoor baie mooi, dis 'n groot wonderwerk. Dis iets wat onbeskryflik is. Geen technologie kan dit vir jou gee nie. Niks in hierdie wêreld kan gebou word. Nie mense, deur mense krag, nie deur boeddhisme, nie deur enige afgod kan dit gebeur nie. Nie is deur die bose nie, deur niks, maar God se stem alleen. Nadat hy op hierdie see met sy staf geslaan het, autoriteit gevat het, autoriteit geneem het, kom God en hy maak hom oop. Nou die studie daarvan sê, hy was van 800 meter breed oopgemaak. Hy was 800 meter hoog. Was die walle aan die ooste en aan die weste kant, was 800 meter hoog. Dink jouself dit 'n bietjie in. Dis die onmoontlike wat God hier gee. Die onmoontlike, deur die eenvoudigste gehoorsaamheid. Nie deur groot dinge, nie deur vuur wat uit die hemel uit gestuur het, nie deur enigiets snaaks nie, nie deur tegnologie nie, nie deur mense kennis nie, maar deur die woord van God, deur gehoorsaamheid. Dis bewys dat in die jare van die sonvloed, daar was 'n berg in die skuins agter hierdie gedeelte waar hulle oorgetrek het, so hulle was basies vasgekeer teen die see, want aan die regterkant van hulle was 'n groot bergreeks. Dit was in die vroeë tye
een groot duinereeks van die woestijn. En met die sonvloed se onttrekking van die water, het hierdie sand afgespoel en een pad gevorm van 800 meter breed, 200 meter hoog, deur hierdie gedeelte van die see, maar nog altijd 800 meter diep. Vader God het hulle pad uitgewerk, want as jy mooi daar dink, een see, as jy een see sou oopmaak, sou daar baie rotse, baie klippe dalk wees, daar's lewe daaronder, daar's dalk baie hindernisse gewees, hulle sou gesukkel het om deur te trek, het Vader reeds een pad vir hulle voorbereid, waar deur hulle kon trek. En kind van God, toe hulle deur getrek het, dat hulle nie ander kan kom, vat Vader die probleem wat voor hulle was, en vernietig die probleem achter hulle, namelijk hy maak die water toe, zodat hulle wat met hardheid van hart gekom het, want die wolk het die licht gegee aan die Jode, maar die wolk het verwarring gegee aan die Egiptenare. Die wolk, die Heilige Gees, het leiding gegee vir die kinders van God, maar verwarring gegee, waar hulle wat verhard was van hart. En Vader God het uitkomste gegee. Toe hulle deur getrek het, en hierdie water sak terug en maak toe, ek dink dit was geweldige sla en golwe gewees. En dit het baie van die lyke, soos die woord sê, uitgespoel, maar voor dit het hierdie fisies, hierdie waans, hulle sê die strijdwaans, dit staan in die woord, het begin vaszit, het begin sikkel in die sand, kon nie uitkom nie. Diezelfde sand waardeur die Jode droog voet deurgetrek het, het hulle vastgesit. Ek vraag net, die God wat jy aanbid, as ons net dink aan hierdie skelfsee, as ons net dink aan die groot wonderwerk wat God daar gegee het, het ek en jy baie keer net een klein stroompie in die leven nodig wat God moet oopmaak. As jou geloof en jou focus waarlik op Jesus Christus, of is dit op jou probleme? As jou focus waarlik Jesus, of is dit jou situasie of jou omstandighede waarin jy sit? Baie keer veroorsaak omstandighede en situasies een oorlog in jou geheue, in jou gedagtegang, in jou menswees, en jy word so besig gehou met hierdie gedagtegang, dat jy nooit focus op hom wat die uitkomst te gee nie. Raak stil voor die Here. Kom ons hoor wat sê die woord van God. Die woord van God. Exodus 14 vanaf vers 10. Toe Farao naby kom, slaan die kinders van Israel hulle oë op en kyk. Daar trek die Egiptenare agter hulle aan en hulle het baie bang geword. Daarom het die kinders van Israel tot die Here geroep en hulle het vir Moses gesê, het u omdat daar in Egipte glad geen grafte is nie, ons saamgeneem om in die woestyn te sterwe. Wat het u in ons gedoen, dat ons uit Egipte uitgelei het? Is dit nie die woord wat ons aan u in Egipte gesê het nie? Laat ons net met rus. Laat ons die Egiptenaars kan dien, want dit is beter vir ons om die Egiptenaars te dien as om in die woestyn te sterwe. Maar Moses het in die volk gesê, wees nie bevrees nie, staan vas, aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle sal bewerk, want soos julle die Egiptenaars vandag sien, soos julle wat in Swaziereneke vandag sien, sal hulle nie weer sien in ewigheid nie. Dan vers 14, die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees, kind van God. Deur hierdie trek, deur Egipte, ons kan deur die woestyn, ons kan baie leringe omtrent dit vat. Ons kan by onsself dink, waar het hulle al die hout gekry, al die water gekry, die logistieke gedeeltes, die medisie, hoe dit gewerk, dat hulle het kon maak, want dit is deur die woestyn, want dis hulle so pas deur die see, en toe hulle deur die see is, vat Moses hulle verder die woestyn in, en Moses vat hulle weg, van die see af, hy vat hulle in die woestyn in. Met ander woorde, dit is nie logies nie, dit is nie, dit volgens die mense denke, is dit nie regte ding om te kan doen nie. Hoe kan ons in een woestyn wil intrek en oorleef? En na die derde dag vind hulle nie water nie, die water wat hulle vind is nog bitter ook, en hulle begin murmureer. Moses, hoekom het jy ons nie daai kant gelos nie? Moses, maar hulle wend hulle nie tot God nie. Vader het een see oopgemaak, en as hy een see vir jou oopmaak, een pad vir jou oopmaak, dan sal hy na jou kyk.
al kom daar wat probleme op die pad voorentoe, hy sal na jou kyk, want as hy nie wou gehad het, jy moet deur die see gaan nie, dan sou hy nie die see vir jou oopgemaak het nie. Maar die feit dat hy hierdie groot probleem gebruik het, om een ander probleem op hom te vernietig, een wonderwerk vir jou te gee, en te wys, hy sê, wees stil, ek is met jou. Kind van God beteken dit, jy moet focus op God, al gaan het hoe moeilik, deur hierdie woestyn wat jy gaan, deur hierdie omstandighede wat jy gaan, focus net op God, want God is ons antwoord in alles. Dan sê die Here vir Moses, daar lê 'n stuk hout, hy sê, gooi my in die water, en die water sal soet word, hulle sal dit kan drink. Die eenvoudigste ding wat onmoontlik is, tegnologie, wetenskap, sal vir jou sê, man, dis onmoontlik, jy mors jou tyd, moet nie hierdie type van dinge doen nie, dis bygelowe. Maar die Here sê, gooi 'n stuk hout in die water. Nou, wat kan 'n stuk hout doen? Dis gehoorsaamheid aan God. Luister na wat God vir jou sê, doen die onmoontlike, as ek jou sê, doen die onmoontlike, dan word die onmoontlike vir jou moontlik. Dan kom die uitkomste. Raak radikaal, want jy het 'n radikale God. Dien die Here met jou hele hart. Moenie God dien met dit wat jy met jou oë kan sien, dis beperk. Dien die Here met geloof, maar luister wat sê God vir jou. Kind van God, ek sien dan verder wat hulle deur hierdie woestyn gaan. Hulle gaan deur, die manne raak honger, en die Here gee vir hulle kwartels, en die Here gee vir hulle manna. Die bakkerij in die hemel het gewerk, en die engele lewer brood af. Hulle kry elke oggend vas brood, moet nie vandag sy oorhou na môre toe nie, is die opdrag van die Here. Die kwartels is so baie, God laat hulle aanvlieg na hulle toe, en as jy die studie gaan doen, sê hulle was so baie, hulle het nie geweet waarom te trap nie, want hulle trap net op kwartels. So daar is meer as genoeg vleis vir hulle. So daar is brood en daar is vleis, en hulle moet net gehoorsaam wees, en hulle moet glo. Maar die heeltyd is daar ongeloof, die heeltyd murmureer hulle, op een stadium raak Moses moedeloos, hy verloor ook geloof, en dan staan hy weer op, en hy verloor sê meer ook, en die Here sê vir hom, jy sal die beloofde land nie meer sien nie. Kind van God, dis die ergste ding wat met ons kan gebeur, as gevolg van rebellie en ongeloof, en nie te hoor wat God sê nie, dat jy jou beloofde land nooit bereik nie. Maar luister, dis so mooi van, ek sien hoe hulle trek, hoe hulle beweeg, en ek kyk in die geestes oog, probeer ek focus op Caleb, en ek kyk na Josia, en ek kyk hoe hierdie twee manne opgroei, en saam met hierdie Israeliete deel word van alles en opgroei, en dan kom daar 'n tyd, wat hulle die beloofde land, God het die beloofde land gegee, hulle staan voor die beloofde land, dis nou net, die wolk trek elke dag, luister hoe wonderlik is dit, die wolk trek vir hulle, en waar die wolk sak, daar stop hulle, en waar hulle die tentversamenkoms opslaan, daar is die wolk binnen by hulle, die gees van God is teenwoordig, maar die wolk het in 40 jaar nie gewyk nie, die wolk van God was daar, kyk dan 'n bietjie na 'n wolk, as jy kyk na, normaalweg na 'n wolk in die lig, 'n wolk deur in 'n woestyn, hy moet verdamp, 'n wolk in die woestyn, daar is strome, baie ligstrome, wat hy moet wegvat, as jy kyk na 'n wolk, dan is dit eintlik onmoontlik, dat hierdie wolk die heel tyd oor hulle kon wees, maar God, sy heiligheid was teenwoordig, en daardie wolk het die skare weer gegee, wat die doodse hitte van 'n woestyn kon weghou, wat die rigting vir hulle kon gee. God het in alles gedink, hy het alles vir hulle voorberei, maar die kinders van God besef nie altyd het, jy besef nie altyd die wolk wat God in jou lewe gee nie, die rigting wat hy vir jou gee nie, jy besef nie altyd as hy met jou praat, en hy sê vir jou, dis tyd om net stil te staan, dis tyd om sondig na sy huis toe te kom, wat sy wolk fisies hier kom sak nie, dis tyd dat jy morgenoggend aanbeweeg waar die wolk aangaan, daar is 'n tyd wat hy die wolk tussen jou en die vyand hou, wat hy die vyand heeltemal verduister, en die vyand geheel en al in verwarring bring, en lig vir jou gee nie. Kind van God, dis die Heilige Gees. Daar is tyd in ons lewe, wat ons moet luister, na wat sê die Gees van God vir jou. As die wolkkolom sak, is dit tyd om God net te verheerlik. As die wolkkolom lig, is dit tyd om aan te beweeg. Maar dis tyd dat ons luister, na wat God vir ons sê. Ek kyk na hoe hierdie verspieders ingegaan het, in kort
in kort die hele gedeelte van 40 jaar, die verspieders gaan in, hulle gaan kyk, hulle moet opdracht is, gaan kyk, hoe lyk dit binnen in die beloofde land? Hoe lyk dit in die beloofde land? Het Godse wolk vooruit beweeg vir hulle? Nee. Godse wolk het nie vooruit beweeg nie. Dit was een opdracht, want nou mens gesproken, nou verander as focus, ons wil kyk, na wat het ons? En dit wat ons het, gaan ons begin berekeninge doen, om by die beloofde land uit te komen. En wanneer die 12 verkennis ingaan, kom 10 uit, ons weet na 40 dae, wat hulle praat en wat hulle sê, dit is rof, ons is so springkane, ons is nietig, ons is niks. Hoor jy wat sê die mens? Die een wat deur die see gekom het, die een van wie God die hele tyd wonderwerke gee, die God wat een hele krachtige, machtige Egyptiese mag in een oomblik uitgewis het, kom hulle, hulle sê, ons kan nie hierdeur gaan nie, ons lyk maar so springkane teen hierdie reuse. Kind van God, is dit nie wat ons ook baie keer doen? Ek het nie die vermoëns nie, ek kan nie. Dit is een moeilike tyd, dit is droog. Is dit nie wat ek jy verklaar nie? Is dit nie wat ek jy baie keer spreek nie? Is dit nie wat ek jy baie keer glo nie? Waar die Here sê, gaan jou beloofde land in. Waar twee manne opstaan en sê, kom ons gaan, God sal met ons wees. Kom ons gaan en ons verslaan hierdie reuse, want dis ons land daai, God het dit vir ons beloof. God gee dit vir ons. Ek dink myself, en terwyl ek die studie doen, die gesprekke wat gevoer is, want hulle sê, in groepies het die Jode in die aande onder bome gesit, of onder skuilings, soos wat ons baie keer om een vuur sit, dan sit een gesels hulle. En een gesprek was gewees, ons kan nie daar ingaan nie. En dan begin die ouwe manne te praat, en die ouwe manne sê, ek kom uit slavernij uit. Die Egyptenare het my verniel. Ons het zwaar gekry in Egypte. Dis die hoofgesprek die heel tyd. En die jonger geslag het gespeel. En hulle het het geniet tot het badtijd is en dan slaaptijd is. So hulle het nie deel geword van die slavernijpraatjies nie. Maar soos wat hulle opgegroei het, het die ouwe mense gesterwe. En het een ongelovige geslag gesterf. En hierdie ongelovige geslag, wat uitgesterf het, by hulle miljoene, kom een nieuwe geslag, en hulle kan nie meer praat van slavernij nie, want hulle was nie in slavernij nie. Maar hulle kan praat van, ons God het die see oopgemaak. Ons God het Egypte totaal vernietig. Ons God was met ons deur die woestijn. Ons God sal met ons wees as ons Kanaan ingaan. Dis die nieuwe gesprekke wat kom. Dis nie meer die verlede van Egypte wat oor ons heers nie, maar een nieuwe geslag wat glo in God en focus op die Here. En ek dink, in daardie tyd het Caleb en Josia opgewonde gemaak as hulle hierdie gesprekke gehoor het en hulle weet, God is nou in die midde. Die wolk het gesak. God is in die midde. Kind van God, dis wat jou moet opgewonde maak. Die Here is in die midde. Die Here is hier. Die Here is teenwoordig. Laat jou praat, nie meer praatjies raak van slavernij en van swak en moeilike omstandighede en van een land wat in donkerheid gehul is en daar is geen hoop vir die toekomst nie en van droogte en financiële moeilike omstandighede en verliese en wat jy verloor het nie, maar laat het raak van ek kan opstaan want God is in my midde, en die Here sal my wysheid gee, en hy sal my pad oopmaak, die wolkkolom sal voor my uitgaan, en die Heilige Gees is in my, ek staan as oorwinnaar van die Here op. Ek dink verder aan die gesprekke, wat die kinders kom en sê, ma, wat eet ons vandag? Kwartels en brood. Môre vra hulle weer, ma, wat eet ons vandag? Gebakte kwartels en brood. Oormôre, ma, wat eet ons vandag? Gekookte kwartels, my kind, en brood. Ek ken dit. As die tyd is die evangelis wat ons gebid het boon een berg, my ma, daai tyd was hy so 72, toe stap sy ek op, toe hoor ek wat sy verkeerd, en sy sê, Here, geef ons vleis, en ek eet die varkie. En ek dink, hier kom my vark. En sy bid vir vleis. Ek het onder die berg gekom, toe lei my foon, toe sien ek, hier is dit nou. En sy groet die ou, en praat, en hy sê vir my, jylle nie vleis sê nie. Ek sê, prys die Here, is reg my broer. En hy sê vir my, kom haal gauw, ons het 100 uitvoerkalkoene.
En ek ry, ons gehaal 100 uitvoerkalkoene. En die volgende dag bel hy sê, is nog 4 ton. En ons gehaal die 4 ton en ons deel uit en ons deel uit. Ons maak al die vriezers en die koelkamers en elke ding toe. As ek jou bles, bles ek jou met die kalkoen. Vir paar jaar lang. Maar as ek vraag wat eet is vanavond, kalkoen. Wat eet is morgenavond, gebakte kalkoen. Wat eet is oormorgenavond, wat braai is, kalkoen. En het was kalkoen vir 'n paar jaar. So ek ken hierdie kwartelstorie. Ek weet hoe die jong generatie moes voel. Hulle het gevoel, alweer kwartels. Terwyl die beloofde land daar lê. Kyk hoe wy die skape en die bokke. Kyk die beeste. Hulle melk. Daar is heuningkorwe. Dis die land van melk en heuning. Hier moet ek, wat eet is weer? Kwartels en brood. Dankie Here vir die kwartels en brood. Maar die Here het vir die beloofde land gegee. Dis hoe ons redeneer en dis hoe ons baie keer, kom ons voor as Jordaan. En ons sê, nee, ek sien die kaas nie. En ek praat myself in die moeilikheid en in die dood en ek bedink die onvrede in my lewe en in my hart. En ek draai maar weer om terug woestyn toe, want dis al wat ek ken. Al wat ek kan onthou is die tyd van Egypte, die vleispotte, maar ek het vergeet van die swepe wat slat. Ek het vergeet van die slavernij. Ek het vergeet van die swaarkry. Jy staan hierdie kant van jou Jordaan. Hierdie grond behoort nie aan jou nie. God het nie hierdie woestyn vir jou beloof nie. Hierdie omstandighede vir jou beloof nie. Maar jy staan daar, jy het geen akte vir dit waarop jy staan nie. Dit behoort nie aan jou nie. Maar nou kom die Here en hy gee verlossingsplan en hy maak weer die Jordaan ook oop. En hy sê, stap deur. En daar is een orde hoe hulle deur gestap het. En hulle kom in Godse orde. En hulle stap deur binnen die wil van God. En hulle sit hulle voet in die beloofde land. En die omstandighede draai. Waar een man vir hom grond kan geuitslaat en sê, ek het my akte. Hierdie is myne. Ek het akte van my huis. Nou beklei is vir die grond. Ek staan nie meer af nie. Ons beklei nie meer voor lewing nie. Maar dit wat ons wil behou, in Israel beklei vandag nog. Kind van God, jy sal beklei tot die Here jou kom haal. Hoor wat ek vir jou sê, want daar is een geestestryd die heel tyd aan die gang. Maar as jy focus op God, dan is jy in jou beloofde land, dat jy jou akte, jy het jou reg, want jy het dit gekry deur Jesus Christus, wat die prys vir jou betaal het. Jesus Christus het die prys vir jou betaal. Hy is jou wolkolom. Hy gaan jou vooruit. Hy sê vir jou, draai links, draai rechts. Hy sê vir jou, staan stil. Hy sê vir jou, moenie bekommerd wees nie, ek stry jou stryd. Jy hoef nie 'n weermag te gaan opbou nie, jy kan God glo. Jy kan God vertrou. En as jou hart reg is en as eenheid, dan het die Here gewerk. 12 stamme kon nie intrek voor daar nie, 12 stamme is wat glo nie, voor daar nie eenheid was nie. Vader God het nie 2 stamme gebruik om in te trek nie. Hy wil al 12 laat instuur het, en al 12 moes in geloof kom, autoriteit begin staan en sê, God het aan my dit beloof, want hierdie woord van die Here verklaar lewe, en ek verklaar dit. Ek verklaar dit, 'n dooie rots, dooie omstandighede, in die naam van Jesus Christus, vir my lewende water gaan gee. Ek verklaar in die naam van die Here, dat hierdie rivier sal oopgaan, hierdie Jordaan, hierdie omstandighede sal breek, en ek stap in die beloftes van my God, al vuis ek reëse, ek is nie 'n springkaan. Ek is nie 'n springkaan, soos die ander 10 stamme gegloot nie. Ek is die uitgesoekte, gesalfde kind van God. Ek stap hierdie pad, want God is met my. Vandag het die wolk van samekoms gesak. Die Heilige Gees is in jou. Die Gees van God is in jou. Jy moet 'n vuurkolom in die nag wees. Jy moet die ligdraer in die dag wees. Jy moet Jesus in jou lewe hê en nooit opgee nie. Jy moet nie dat bekommernisse jou bestuur nie, maar die Gees van God moet jou stuur. En as jy in hierdie woord en die waarheid van Jesus bly, wil ek jou vandag die versekering gee, kind van God. Nie links of rechts nie. Die pad wat jy loop, is 'n reguit pad. En die Here God sal met jou wees. Hy sal die reën vir jou gee. Hy sal die seën oor jou bring. Hy sal vir die delwer die diamant in sy tyd gee. Hy sal met elkeen wees wat glo. Maar as jy nie glo nie, in wat glo jy dan? Dan glo jy in wat jy luister,
en dis die negatieve praatjies. En die negatieve praatjies besoedel jou. Want elke mate van negativiteit vermoor een mens. Maar kind van God, hierdie is die lig. Dis die lewe. Dis die constitutie van God. Dis alles. Hij is in jou. Jy het nie nodig om in een woestijn weer rond te trekken. Ek vraag vandag vir jou in Jesus naam. Maak keuses in die lewe. Nie dat een mens jou beïnvloed nie, God moet jou beïnvloed. Nie dat een mens jou wegvat van jou seun af nie, maar God geef jou die seun. Staan vast in Jesus, soos nog nooit tevore nie. Ons leef nou in een tijd wat mense baie afval, geweldig baie afval. Kind van God, staan jij vast in die Here. Vertrouw jij God. Laat jou lei deur die Heilige Gees en staan in eenheid. Raak radikaal. Wanneer je met iemand praat, praat liever oor Jezus, als wat jy oor negatieve goed praat. Praat liever met mensen en getuig liever hoe goed God voor jou is, hoe die Heere die see voor jou je leven opgemaakt het, hoe die Heere aan jou jou beloofde land gegeet, hoe die Heere jou uit omstandighede uitgevat het. Want kind van God, dit is die waarheid, dit is wat jou versterkt, maar dit is wat mensen daar buiten nodig het. Hulle het Jezus Christus nodig. En jij kan die verschil maken. Jij alleen kan die verschil maken tot eer van God. Kom eens, maak eens oor toe. Ik wil net so'n tydjie gebruik, want ik weet, Vader God, draai vandaag jou getuie. Jy het gekom vir een woord van die Heere, of jy het gekom dat die Heilige Gees jy moet aanraak. Ons gaan hierna enemies camp sing en een manifestatie doen. Jy het gekom volgend en sê, Heere, raak my vandag aan, geef my net een woord, dat die Gees my vandag net waarlik aanraak. Ek wil vandag vir jou sê, raak stil, want God veg jou stryd. Raak stil, maar kom ook uit hierdie woestijn area uit. Stap oor, stap vandag oor in die naam van Jesus Christus, kind van God. Stap in jou Kanaan in, waar jy die eerste vrug pluk, die eerste vrug kan geniet. Daar gaan nie meer vir jou nou manna val nie. Daar gaan nie meer vir jou kwartels kom nie. Jy moet nou self saai en jy sal 'n oes hê. En jou saad begin geestelik. Wat jy saai verklaar deur jou mond. Wat jy saai en proklameer deur jou dade. Wat jy saai deur jou gedagtegang moet in lyn loop sodat jy nie misoes kan hê nie. En jy moet geloof hê in God. Geloof in God, staan van hierdie dag af vas, dat jou praat, die taal wordt van die hemelse taal, want God het een nasie deur een woestijn gelei en beskerm, hoekom sal hy my nie ook sien nie, ek dien daar diezelfde God, ek het om lief, dis my God. Vader, ons kom nou voor die Heere, die vijand het genoeg gesteel by mense, deur negativiteit, deur hulle focus te steel, deur mense wat kwaad raak, Heere, vir lands, vir die omstandighede, wat kwaad raak en party vrees, Heere, vir die reëse. Ons kom vandag, Heere, en is verklaar vandag, dat nie een wat hier sit, 'n sprinkaan is nie, maar as manne van God, vrouwe van God, staan vandag op in Jesus. Neem die autoriteit van vooraf op, en loop een pad, met een passie van hierdie dag af. Is die skaam vir die evangelie nie? Is die skaam vir die Here nie? Vader, hulle loop op pad en staan vol vandag in Jesus. Ek eer die daarvoor vandag, Here. En ek weet die gety draai nou in elkeen se lewe. Vader, ons kanselleer die onkruid uit. Ons kanselleer die ongeloof uit. Ons kanselleer die tye uit wat ons moed opgegee het in die lewe. En ons staan vast in Jesus Christus. Nou in Jesus Christus. Nou in Jesus Christus. Jou gety draai nou. Dankie Here. Amen, amen en amen. Prys die Here. Ek wil hê ons moet net staan. Dit klink belaglik. Gooi die hout in die water. En die water word soet. Moses slaan op die rots en dan kom water uit. Jesus sê, smeer klei in jou oë, en gewas het af en jou kan sien. Elia sê vir die
groot generaal in my terme, spring 7 keer in Jordaan, nie genees. Wees gehoorsaam aan God. Doen die onmoontlike, en kyk wat God in jou leven gee. Doen die onmoontlike, en vertrou die Here, soos nog nooit tevore nie. Stap vandag droë voet, deur jou Jordaan, vat jou akte. Het is my grondgebied. God wil my seën. In een tyd wat allemaal sê, daar sal nie seën en voorspoed wees nie, sal God ons seën as ons vashou in hom. Ek vertrou die Here God met alles. God het jou nie gemaak, dat jy moet swaar kry nie. God het jou nie onder die Egiptenare geplaas, dat jy slaaf moet wees nie. Van jou omstandighede, van mense, van situasies nie. Maar die Here het dooi in jou gesit. Jy is een oorwinnaar in Jesus. Jy het die vuur van God in jou. As jy bid, dan begin bid jy. Sê, Here, plaas die vier kolom. Die vier kolom van die geest, die grootheid van God, by die kerkse deur, by die ingang van die hek, by my huise deur, by my huise hek, by die werksomstandighede, by my plaas, sodat enige iemand wat daar inkom, Here, deur die vier van God moet gaan. En wat nie daar hoort nie, wat jou sal benadeel, wat jou op jou kan kom plak, brand weg. Maar die seën van God kom deur. Die vrede van die Here kom deur. Amen. En ek glo dit. Here, laat daar 'n wolkkolom wees. Want 'n wolkkolom, my God, die gees van God, bring verwarring in die vyand se kamp, maar bring seën en leiding deur Jesus Christus in ons lewe. Amen. Ek pleit dit oor julle. Ek smeek dit oor julle. En ek weet God gee dit, maar vat dit in Jesus naam. Nou, as ons opstaan, we go to the enemy's camp. Buddha, fire. Ons stap deur die Jordaan nou. Nou, nie later nie, nou. Ons stap deur die Jordaan, as jy deur hom gestap het, dan sê jy, Vader, ek vat my akte, ek vat my reg, ek vat die beloftes van God, nou in Jesus naam, en ek trap hierdie vyand in die aarde in, weg. Amen. Vertrou God, gooi die hout in die water. Moet nie daar staan, as die Here sê, gooi hout in die water, en hoekom, wat gaan dit nou maak? Wees gehoorsaam aan God. Doen dit. Trap die vyand vandag weg. Die joy van die Here in jou, die vuur van God in jou, die salwing van die Here in jou, en jy staan op, en maandag, dan sien jy dinge gebeur, dan is jy heel verbaas, dan kom reëse aan, maar God gee jou die autoriteit, want jy het die akte, hier sê, ek het die woord, is my konstitusie, dit is my alles, amen, prys die Here. Terwyl ons sing, ervaar ek deur die Heilige Gees, hier is baie mense, wat baie verloor het in die verlede, baie mense wat seer gekry het, baie mense wat finansieel, baie skade opgedoen het, baie mense wat soms deur siekte, verliese gelei het, hier is baie mense, wat hulle selfvertroue verloor het, hier is mense wat stil geword het, hier is mense wat opgegeet in die lewe. Hier is huwelike wat net stil geraak het. Ek ervaar die Jordaan het oopgegaan. Jou akte is nie egskeiding nie. Jou akte is nie bankrotskap nie. Jou akte is nie om terug te kyk na jou verliese nie. Jou akte is nie om die siekte en die kwale en die verlede en die vrese van die verlede te neem nie. Maar die grondgebied wat God vir jou gee, sy beloftes, van ek sal jou gezond maak, ek sal met jou wees, en so wat die Here belofte in sy woord gee, ek wil het net soek, want ek ervaar, dis die woord wat ek ook vir jou moet gee volgend. Exodus 15, vanaf vers 26, as jy getrou aan die stem van die Here jou God, luister en doen wat reg is in sy oë, en luister na sy gebooie, en al sy insettinge, nie een paar insettinge, nie, al sy insettinge hou, dan sal ek geen een van die siektes op jou lê, wat ek op Egipte gelê het nie, want ek is die Here wat jou gesond maak. Genesing in jou finansies ook, nie net jou liggaam nie, genesing in jou gees, genesing in jou geloof, ek spreek vanoggend, neem ek jou autoriteit, en ek vat die staf, die woord van God, en ek slaan op die see, dat die pad vir ons oopgaan, laat jou probleme wyk,
En die probleem wat je wil inhaal, sal verdrink. En die problemen sal mekaar self uitsorteer. Maar jij moet opstaan, dit het tyd geword in jou beloofde land om op te staan, om rekenschap te nemen, verantwoordelijkheid te nemen, rekenschap te vat, en te begin om te saai, zodat je kan oes. Om je grondgebied voor te bereiden, want daar gaan nie meer manna wees nie, daar gaan nie meer kwartels wees nie, want jy het nou reg, jy het die akte ontvang, jy moet nou begin doen, dat jou saad deur jou gedagtegang positief sal wees, deur jou praat, deur jou dade, en mag God jou seën. Ons stap in hierdie beloofde land, en die water maak achter ons toe, want dit wat boos is, kan nie deurkom nie. Die vuur van God is bij elke poort. Ons staan in die oorwinning van die Here nou. Toe die Israelite deur die see getrek het, eerste ding wat hulle gedoen het, was om een lied vir die Here te skryf en te sing. Ons het nou, het jy deurgegaan, in jou beloofde land in, in jou beloftes in jou oorwinning in die grootheid van God in. En ons het die oorwinningslied gesing. Jy staan nou in oorwinning. Die vrede van God met jou, sy guns met jou, sy genade met jou, sy uitkomste met jou, maar joy, die joy, die joy, die joy van die Here in jou. Jy staan nooit weer terug nie. Jou verliese sal 'n wins raak. Die Here God is met jou. Hou goeie moed in Jesus. Amen.